Potgooi saam met Christo Roos van Enduro Planet. Hi, Hallo, Christo. hallo. Lekker, dankie man, dankie dat jy 'n tydjie gemaak het om saam met ons te kom chat. Met plesier. Ons praat vandag bietjie oor die oulike dinge wat julle doen by Enduro Planet en uit die aard van die saak uit ook die 3de Junie is wêreld fietsrydag. Het jy dit geweet? Ja, ek weet dit van tyd tot tyd, maar ou vergeet mos maar die spesifieke datum. Lekker. Christo, kom ons begin sommer met jou. Waar het jou liefde ontstaan van fietsry? Ons het al hier in die 1996 het ons al begin met die padfietsryery, so grootendeels padfiets gery van daai jare af en mountainbike en so het maar eers later gekom. So padfiets het ons gery van 96, so 2000 na skool, bietjie begin Europa te ry en so buiteland ook gery. Ja, Europese spanne gewerk en weet mechanic deel tot bestuurder en so voort op die spanne. So ja, so ons ken die Europese fietsry ook en ja, dis maar die lekker deel vir my. Die bergfiets en die ander goed kom by, maar die padfiets is maar ons liefde. Ek verstaan, mens moet jou nie so kyk met jou Sondag kerkklere aan nie. Jy is eintlik bietjie 'n man van inbors en deursit daar op die fiets. Ja, very nice. Ja, die wat. Julle doen ook baie nice dinge by Enduro Planet. Onder meer, julle leer ook die kinders bietjie om te ry. Ja, ons het nou so Kom ons chat bietjie daaroor. Ja, wat kan jy vir ons sê so in die laaste eintlik maar nog al die jare wat ons dit doen, het ons maar altyd die liefde om aan die kinders ook 'n bietjie te wys en te help en so voorts, maar ons het in die laaste jaar het ons die academy gedagte gekry wat ons van saam met SPC en my conditioning coach doen ons die SPC Academy, so dit word maar grootendeels gedryf deur ons 3-4 partnerships waaraan Enduro Planet is en my conditioning coach en SPC. So, en wat behels dit fisies? So die gedagte is net maar om die kind te laat aansluit en ons kyk dan na hom in terme van sy oefening, sy kondisionering in die gym self. Ons vat hom uit op die fiets, ons doen 'n backup vehicle, ons kyk basies heeltemal na hom, na sy nutrition en kry hom met die reises uit en ja, hy leer hom maar basies fietsry, maar ook om dit nie vir hom te ernstig te maak nie, maar dat hy nog steeds kan dit nog steeds geniet ook. Quite cool man, quite cool. So julle vat hulle onder hulle vlerken. Ek hou baie al klaar van die punt waar jy sê julle sien ook om na hulle nutrition, want nutrition is key man in enige reis. Hardloop, fietsry maak nie saak wat nie, nutrition is key. Wat vir my baie cool is wat julle dit dan betref. En dan waar gaan oefen julle? Waar ry julle? Dit hang maar af. Ons het baie van die kinders doen padfiets, baie doen beide. Party doen XCO, party doen XCM, skole mountainbike ry. So ons doen basies Dinsdae doen ons meer 'n technical skill session by Happy Valley of by Logshoek of by waar ook al dit bietjie tegnies is. Woensdae doen ons 'n endurance session waar dan gewoonlik verskil tussen grootendeels mountainbike of padfiets afhangend wat opkom. So in die volgende 2-3 weke is al baie mountainbike wat opkom, dan sal ons dit meer fokus op mountainbike en as daar meer padfiets goed is, sal ons dit fokus op padfiets dan. So ja, ons doen dit maar in daai opsig doen ons Ekskuus tog. Jy weet wat ook al opkom vir die volgende tydperk. Nou baie nice, baie nice. Kom ons bring 'n bietjie die fokus terug na die winkel self toe. Ek was nou al 'n paar keer daar by julle in die winkel en daar's daar maar regtig werklike mooi fietsse wat daar staan. Kom ons gesels bietjie oor die dienste wat julle vir kliënte lewer en die rede hoekom kliënte na julle toe moet gaan. Ja, die dienste self wat ons doen, is natuurlik dan in die workshop. So daar doen ons nou enigiets vanaf ratte stel, jy weet briekebloei, major service, groot diens, nuwe beddings insit. Alles oorbou, oor laat sprei, jy weet laat regmaak op die carbonraam. Ons doen shock services, basies voor en agter shock doen ons 100 ure, 200 ure shock service, nuwe seals, nuwe olie, al daai goedjies. Ons het 'n shock spesialis by ons. En dan die ander dienste wat ons het is maar jy weet soos die bicycle rentals wat ons doen al vir seker amper 10 jaar. So jy kan dit op 'n maandelikse basis doen. Kom ons praat 'n bietjie daaroor die bicycle rentals. Wat bedoel jy daar? Ja, so kom ons sê maar iemand wat wil begin fietsry wil nie noodwendig nou dadelik 'n fiets koop nie, hy wil miskien eers vir 'n maand wat die fiets toets en sien of dit vir hom werk, waar hy inskakel en so voorts en dan baie keer raak dit 'n tweede maand en dan koop hy sommer die fiets daarna. So jy maak dit vir hom so 'n bietjie makliker as om net dadelik die fiets te koop van shot af en dan doen ons ook so 'n tipe van 'n rent-to-own ding wat jy die fiets kan huur, maar eventually raak hy joune. So ons het daai diens wat ons doen en ons doen nogal goed met daai deel van ons besigheid.
Ek voel baie mense wil nie net 'n 30 vir R40,000 uithaal om 'n nuwe fiets te koop Nee, nie. nee. Ja, so dit werk goed. En ag ja, dan ons workshops ek sê, ons het nuwe fietsse wat ons verkoop, ons het tweedehandse fietsse wat ons verkoop, ons ruil in. So ons het 'n redelike wye verskeidenheid in ons besigheid van wat ons dek en dan nou saam met ons is dan in die gym, SPC gym. SPC Gym, dis reg, ja. So dit werk baie goed saam met ons. Altyd 'n lekker energie daarso omdat jy weet die ouens is altyd vol energie as hulle daar aankom en oefen en uitgaan en so ja. Het julle 'n tipe van 'n enduro klub groep? Ons het in Europa 'n klub. Dis basies maar jy moet eers daar 'n klub behoort om 'n CSA lisensie te koop en om reise te ry. So jy gaan jy betaal basies jou CSA lisensie per jaar is so R350 en dan jou klubgelde by ons is so R500 per jaar. Ag dit maak my jou deel van jou group rides op naweke en ek kry 'n bietjie van 'n discount in die winkel. So ja, dis 'n lekker gemeenskap wat ons daar het. Very nice. En as die kykers en die publiek nou wil kom aansluit by julle vir 'n uithourit of 'n ding, hoe kan hulle meer kennis van dit kry? Waar kan hulle gaan soek oor? Hoe om by julle soos wat hulle in die winkel kom en met ons begin deel, dan sit ons maar die ouens bietjie op die groepe en so. Nou begin maar bietjie kommunikeer en dan naweke se group rides is maar omtrent elke naweek. Yes, dis presies waarvan ek ja, in die somer doen ons enigiets van 5:30 tot 6:00 min of meer daai tyd doen ons vir so 2.5 tot 3 ure. En dan deur die wintertyd begin ons hier by 7:00 tot so 9:00, 9:30. Net so 'n bietjie later, dat die son net 'n bietjie vroeër, net bietjie meer tyd het om warm te maak. Dis hy. Quite cool. So as jy wil gaan fietsry en jy weet nie waar en wanneer en wat altyd nie, kom praat met Christo hierso by Enduro Planet by Pretty Gardens, is 17A, né? 17A, ja. Dis reg, kom gesels met hom, hy gaan vir julle mooi maak. Nou, die rede ook hoekom ons met ons sterre hierso in die ateljee sit, is dat dit kom nou by Wêreldfietsrydag. Het jy 'n paar interessante feite oor fietsse wat jy met ons kan deel? Feite. Ek het 'n oulike een hierso. Die eerste prototype fiets wat gemaak was in 1817 deur Baron Carl geskep en hy het 'n naam gehad met die naam van Drazen. Interessante feit wat dit dan betref. Ja. En dan ook as 'n mens praat oor uit die aard van die saak, uit die logika aspekte, as 'n mens kyk na fietsry, die gesondheidsvoordele wat 'n mens uit dit uitkry en die kardiovaskulêre oefening wat 'n mens daar uitkry en net sommer in algemeen die dopamienvrystelling wat 'n mens ervaar wanneer 'n mens aktief is, al daai goedjies is nogals regtig 'n pluspunt, sal jy nie sê nie. Verseker, ja, nee, definitief. Ja. Nee, verseker. Christo, is daar enige closing thoughts wat jy vir ons wil gee in sake fietsry, in sake Enduro Planet of selfs met die SPC Academy en of selfs met die groepritte? Ja, wat ek dink is soos ek gedink het aan die fietsrentals ook, so ek dink enigiemand wat sou belangstel en dit kan altyd, jy weet, inval en so ietsie kry by ons en dan kan hy dit van daar af wat jy weet of hy daarvan nou gaan hy vinnig sien. En ja, maar ek dink is 'n goeie sport om aan te vat. Nou, ek sekondeer heeltemal en ek kan getuig ook van die proviant, die stok wat daar by julle staan. Daar's darem mooi dinge daar so regtig mate. Dis hy. Christo, dankie vir jou tyd. Dankie dat jy met ons kom gesels en dankie dat jy met ons kom deel het. Dit was dan nou Christo Roos van Enduro Planet wat by ons kom kuier. Dankie. Baie dankie.